Hallo, ek is Eddie Goldberg en jy is aangeskakel by AgriScoops, die middelpunt tussen die boer en die verbruiker. Ons gesels vandag oor laatroes op tomaties. Ons gesels vandag met die bemarkings- en ontwikkelingsbestuurder vir Rovensa Next in Sub-Sahara Afrika, Stefan Maree. Rovensa Next is 'n multinasjonale maatskappy wat biologiese oplossings bied vir produsente wat meer volhoubaar wil boer. Stefan, kan jy vir ons meer vertel van laatroes op tomaties? Laatroes, wat deur die patogeen Phytophthora infestans veroorsaak word, is 'n ernstige siekte wat tomaties reg oor die wêreld affekteer. Laatroes word gekenmerk deur die vorm van klein, donker letsels op blare, stingels en vrugte, wat mettertyd wateragtig en geel word, totdat die weefsel afsterf. Die patogeen infekteer die hele plant, wat besonder moeilik maak om te bestuur. Watter toestande is gunstig vir die ontwikkeling van laatroes op tomaties? Die patogeen verkies koel, nat weer. Wolke beskerm die patogeen se spore, wat amper gesien kan word as die sade van die patogeen en waarmee die patogeen voortplant, teen ultraviolet lig, en nat toestand laat die spore toe om te ontkiem op plantoppervlaktes. Nagtemperature tussen 10 en 15 grade Celsius en dagtemperature in die middel 20s, wat gepaard gaan met reën, mis of swaar dou, is ideaal vir die ontwikkeling van laatroes. Wat se skade kan laatroes aanrig op tomaties? By hoë humiditeit sien mens partykeer wit, wollerige swamdrade aan die onderkant van blare. Bietjie later is donker kolle sigbaar aan die beide kante van die blare. Soos die siekte vorder, vergroot die letsels wat veroorsaak dat blare bruin word, verlep en afsterf. Geaffekteerde vrugte is gewoonlik ferm met vetterige kolle wat eindelik leeragtig en bruin word. Onder gunstige toestande kan laatroes oesverliese van tot 100% veroorsaak, met plante wat heeltemal afsterf. Wat kan boere doen om hul tomaties teen hierdie siekte te beskerm? Volgende kan ons gesels oor Rovensa Next se swamdoder, Copperwet. En dit is die bemarkings- en ontwikkelingsbestuurder vir Rovensa Next in Sub-Sahara Afrika, Stefan Maree. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.